En nou? Soek maar die lang weergawe of die kort weergawe? Actually, ek verkies die kort weergawe. Ek het my kursus gestaak. Wat? Ek het nie opgeskop nie, ek het net my kursus gestaak. Ek verloor nie krediete of enigiets nie. Ek kan volgende jaar weer teruggaan en my graad klaarmaak en 'n joernalis word en 'n Pulitzer Prize wen. Ek kan alles doen. Ek het net 'n break nodig. Maar, ma, asseblief. Ek is moeg. Ek wil net dit is net 'n gap jaar. Ek wil nie my lewe weggooi soos Chris wou nie. Ek's nie stupid nie. Ek wil net asemhaal. Cara, swat op Stellenbosch. Sy kom kuier vir haar maale, Hanlie en Johan op Merwel. En ja, daar gebeur haar 'n hele paar dinge en ons 'n paar goed moet oor op pad kom wat dan bydra tot die besluite wat sy maak om wel die mens wat sy besluit om te wees. Ek sou graag 'n kind wil opvreed. Die moeilikie wat wil weet wie op sy kop gedinge sit. Waar kry jy die goed? Online, maar daar's 'n hele wêreld daar buite. Wanneer maak of verdomme is nie waar dink jy kry sy boeke van die boekklub? Sy is iemand wat baie wat sy mis invest in menseverhoudings. Sy's baie in die oomblik. Sy is sensitief, maar sy's ook sy's ernstig. Sy vat die lewe nogals ernstig op. Ai, Cara, sy is nog steeds besig. Ek gaan nie half 8 nie. Wat is my half 8 nie? 7:45 dan. Hoe jy so slim geraak, hè? Kry dit vir my nie. Slis ook nie van jou pa nie. Cara het 'n goeie verhouding met hom ma. Ek dink sy hulle klik baie goed, juist omdat hulle karaktertrekke is nogals eners. Hulle is albei baie entoesiastiese mense. Hulle albei hou van hulle is albei sprankelend in entoesiasties. Ja, so ek dink hulle kom baie goed oor die weg in daai terme. Volgende jaar, jy gaan terug aan universiteit toe, nee? Natuurlik, ma. Goed. Dit is niet Chris, denk misschien hij is mijn gunsteling. Maar jij, meisiekind, was nog altijd mijn blinkste ster. Obviously. Oh. Ga nou, pa, wacht. Awesome. Wie jij? Het was verschrikkelijk baie goeders wat met Cara gebeur. Ernstige goed en lichter goed. Silver lining goed en dan nie so silver lining goed nie. Dis lekker om so 'n karakter te speel, om al daai kante te probeer ontgin. So dit was 'n uitdaging oor die algemeen. Maar dit was fantasties. So lekker.